Okay, ons kyk na Mindex en Series hoofstuk 4, oefening 3. En ons gaan vraag nommer 16, 17, 18 na kyk. Okay. So ons kyk na nommer 16. En ons f van die punt x is gelyk aan 4, maar die vierkantswortel van x tot die mag 3. Okay, baie belangrik nou om te weet, ons moet hierdie eers in 'n eenvoudige manier gaan skryf. Laat ons eksponente so maklik as moontlik kan kry by die onbekende. Okay, so ons kry hierso, dis 4 maal met x tot die mag 3 tot die mag 'n half, wat 'n vierkantswortel is. Okay. So dan kry ons hierso, dit is 4 maal x tot die mag 3 oor 2. Okay, en as ons nou hierso het, weet ons, ons moet daai eksponent moet ons daar mee maal en dan moet ons hierso 'n 1 aftrek. Okay, en daai 1 kan ons mos nou skryf net as 2 oor 2. Okay, so dit gee vir ons 3 oor 2 maal met 4 x tot die mag 3 oor 2 minus 2 oor 2. Okay, hierdie gee vir ons dan 6. Okay, omdat die 2 en die 4 kanselleer 1 2 uit. So dan word daai 'n 6. Okay, en dan kry ons hierso x tot die mag 3 minus 2 is 1 oor 2. Okay, so dit dan is dit 6x tot die mag 1 oor 2. Okay. Of ons kan dit dan skryf as 6 vierkantswortel van x. Onthou om dan f se diferensiaal te skryf. Okay, so sodra mens hier begin, as mens hier begin, moet mens al hier begin skryf f x. Okay. So kom ons kyk na nommer 17. Okay, so ons het by nommer 17 het ons f van die punt x is gelyk aan 3 oor vierkantswortel van x. Okay. So hierdie ene kan ons skryf as 3 gedeel deur x tot die mag 1 oor 2 en dit word dan 3 maal x tot die mag minus 1 oor 2. Okay. So ons bring die onbekende oor en dan word hy negatief. Okay, dan maal ons net in. Okay, so ons gaan nou f x insit, so daai gaan dan wees minus 1 oor 2 maal met 3, dan gaan dit wees x minus 1 oor 2 minus 1, okay? Want daai 1 kan ons skryf as minus 2 oor 2. Okay, so dit gee vir ons dan minus 3 oor 2 x minus 1 minus 2 is minus 3 oor minus 3 oor 2. Okay. So hierdie is nommer 17 se antwoord. So kyk, let op, baie belangrik om eers eksponentwette te kry dat ons die eksponente by die onbekendes so eenvoudig as moontlik kan kry. Okay, so kom ons kyk na nommer 18. Okay, so nommer 18 het ons f van die punt x is gelyk aan minus 6x oor die derde magswortel van x. Okay, so hierdie word dan minus 6x gedeel deur x tot die mag 1 oor 3. Okay, so nou moet ons die x oorvat. Minus 6x maal met x tot die mag 1 oor 3. Okay, daar is 'n minus. Okay, so onthou hierdie is dan hierdie eerste x het 'n x tot die mag 1. Okay, so ons nou die goed saam maal, kry ons minus 6 x 1 plus minus 1 oor 3. Okay, en dit gee vir ons minus 6x. 1 kan ons skryf as 3 oor 3 minus 1 oor 3. Okay, so daar is minus 6x, 3 minus 1 is 2 oor Okay, nou kan ons gaan inmaal en ons sê f se diferensiaal is 2/3 maal met 6 x 2/3 minus 1. Daai 1 kan ons weer skryf as 3 gedeel deur 3. Okay, so dan kry ons hierso daai en daai kan ons mekaar uit en dan bly daar 2 oor, so ons skryf 4x. Okay, so ek het 'n minus hier vergeet. Daai minus 6 te vergeet. Okay, so hy is daar minus 4x en dan die eksponente is dan 2 minus 3 is, okay, so is minus 1/3. Okay. So daar is dan nommer 18 se antwoord. Okay, so as ons nou na B toe gaan, gaan ons kyk na vraag 4, 5, 6 en 7. Okay, so nou nommer 4 gaan kyk. Ons begin by nommer 4. Nommer 4 het ons differensieer teenoor x, die afgeleide teenoor x van x 1 oor tot die mag half minus 5x minus 1/2 plus 3x 2/3. Okay, so daar gaan gelyk wees aan. Okay, so ons het 1/2x tot die mag 1/2 minus 1. Okay, en 1 kan ons oor 2/2 skryf. Okay, so nou het ons minus 5 maal 'n half of minus 'n half. Okay, so dit is 5 maal minus 5 maal minus 1/2 en dit gee vir ons minus of plus 5/2. Dus daar is 5/2 x, dan is minus 1/2 minus 2/2 wat net 1 is, dan het ons plus 2/3 maal 3, dit bly net 2x 2/3 minus 3/3. Okay, so nou het ons hier so 1/2 is gelyk aan half minus 1 gee vir ons x tot die mag minus 1/2 plus 5/2 x tot die mag minus 3/2. Okay, en dan plus ons 2x minus 1/3. Okay, so dit is by nommer 4 is daai ene, mens moet maar net kop hou met wat jy maal en daai. Okay, so kom ons gaan kyk na die volgende ene toe. So. Okay, so die volgende ene is nommer 6, nommer 5. Okay, so ons sê f afgeleide van u. Okay, indien f u is gelyk aan 3/u kwadraat plus vierkantswortel van u. Okay, so daar is 'n paar maniere hoe ons die diferensiaal kan skryf. So die afgeleide van die formule hierso, of nie die formule nie, die funksie hierso. Of ons hier kan net skryf die afgeleide van x in hierdie polynoom. So daar is 'n paar maniere wat mens dit kan skryf. So mens hoef nie bang te wees nie, maar hy sal dan sê die afgeleide van u. So die vorige ene gesê die dx. Okay, so dan weet jy om die x te kry en hier is die u en dan gaan jy die u kry. Okay, so dan kan ons sê f in die punt u is gelyk aan 3 tot die mag u minus 2 plus u tot die mag 1/2. Okay, so daar word minus 6 u minus 2 minus 1 is minus 3 plus 1/2 u. En dan half minus 1 is minus 1 oor 2. Okay. So hou maar net kop as jy die goeders doen. Partykeer kan jy, as dit maklik goed soos hierdie is, kan jy stappe mis. So as jy moet sê 1 oor 2 minus 1, wat ook kan geskryf word as 2 oor 2 is gelyk aan minus 1 oor 2. So moenie, as jy nie heeltemal confident is nie, gebruik maar die ekstra stappe daarso. Okay, so kom ons gaan kyk na nommer 6. Okay, so as ons nou by nommer 6 gaan kyk hierso, het ons, dis nou 'n ander manier om dit te skryf, so dit is die afgeleide van a, wat beteken ons moet met a werk, derde mag van a tot die mag 5 plus 4 vierkantswortel van a minus 2 oor a. Okay, eerste ding wat ons doen, is ons moet net uit gaan skryf as meer eenvoudig, so daar is a 5 oor 3 plus 4 a tot die mag 1 oor 2 minus 2a tot die mag min 1. Okay, nou al wat ons nou doen, is ons moet net die eksponent dan maal met die koëffisiënt, en dan as ons hom gemaal het met die koëffisiënt, dan kan ons net 1 aftrek. So daai word 5 oor 3 a 5 oor 3 minus 1, wat ons net kan sê is 3 oor 3 plus half maal 4 is 2 a tot die mag 1 oor 2 minus 1. Okay, daai word 'n minus 1 maal minus 2 word plus 2a minus 1 minus 1. Okay, so daai word 5 oor 3 a. 5 minus 3 is 2 oor 3. Okay. En dan het ons hierso plus 2a half, ja, 1 half minus 1 is minus 1 oor 2. Okay, dan het ons hierso plus 2a nog minus 2. Okay, so daai is nou by nommer 6. Kom ons gaan kyk na nommer 7. Okay, so as ons nou by nommer 7 gaan kyk, dan kry ons daar D oor K. Okay, so ons het hierso nommer 7 D oor DK. Okay, so dis 4 gedeel deur die vierkantswortel van K. Minus 3K plus vierkantswortel van 5. Okay, so ons nou daar gaan skryf en ons nou meer eenvoudig skryf, is 4 K tot die mag 1 oor 2 minus 3K plus, okay, onthou hier is nou 5 tot die mag, vierkantswortel van 5 wat net koëffisiënt is, maal met K tot die mag 0. Okay, dit is baie belangrik om na hierdie te kyk. Okay? So as jy diferensieer met 'n konstante, dan val die konstante weg. Okay, ek gaan nou vir jou wys hierso hoekom. So, okay, so hier het ons 4K tot die mag minus 1 oor 2 minus 3K plus vierkantswortel van 5 maal K tot die mag 0. Okay, so as ons nou hier maar die hakies al uitgaan haal, dan kry ons nou half maal minus half maal 4, so dit gee vir ons minus 2K minus, okay, so nou het ons hierso minus 1 oor 2 minus 2 oor 2, wat net 1 is, okay, minus 3, okay, onthou daar's 1 daarso, okay, 3K 1 minus 1 plus 0 maal vierkantswortel van 5 maal met K 0 minus 1. Okay. So nou kan jy sien, dis hoekom die konstantes wegval, want jy maal dan net met 'n 0 uit. So daai val heeltemal weg dan nou. So daai Val weg, is net gelyk aan 0. Okay, so ons is met 2k minus 3 oor 2. Okay, en dan het ons hierso minus 3, k tot die mag 0. K tot die mag 0 is net 1, so dan word hy net so. Okay, so daai is by nommer 7. Okay, so mens kan net kyk hierso. Okay, so ek gaan net so 'n bietjie paar deur van hierdie goeters gaan. Dy oor dx het ons indien pi x kwadraat, onthou pi is ook 'n konstante. So hierdie ene is, moet jy net bietjie mooi kyk daarna. En dan as hulle vir jou sê dy op dx is gelyk van dy op dx van y is gelyk aan mx plus c. Okay. Onthou, hulle sê net differentieer c die x. Okay, so jy kyk net na die x. As daar ander onbekendes is, dan differentieer jy hulle nie, want daar word dan net vir x gevra.